Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za. En indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom by ons oordenkings op hierdie Saterdag. Dankie dat jy ingeskakel het en dankie dat jy saam met ons hierdie week gegaan het. Ons het hierdie week gepraat oor hoe om die stem van God te herken, meer gereeld te hoor en te beleef in ons lewe. Ek lees vandag vir jou gedeelte in Johannes 5 vers 44. Kom ons lees dit saam. Hoe kan julle ook in my glo, terwyl julle gesteld is op die eer wat julle van mekaar ontvang en nie die eer soek wat van die enigste God afkom nie. Ek dink een van die grootste struikelblokke as dit kom by die stem van die Here en om sy stem te herken is mense, is partymal selfs ons wat meer gesteld is dalk op die eer van mense. Ons is so gesteld op mense se eer en om eer van mense te ontvang en alles wat ons doen is partymal gemotiveer uit iets van ons wil 'n dankie hê, ons wil 'n applous hê en ons wil mense beïndruk en hierdie gedeelte is so duidelik. Hy sê vir ons is gemaak om eer en heerlikheid te bring aan die Here. Dis waarvoor ons moet leef. Ons leef voor 'n gehoor van een, an audience of one. Ons hele lewe speel homself af voor God. En dis vir sy eer wat ons leef, dis vir sy eer wat ons bestaan. Ons moet eer en heerlikheid aan God bring en nie eer van mense soek nie, nie 'n applous en 'n dankie soek by mense nie. Mag jy vandag 'n besluit neem om te sê ek gaan my lewe wy net aan God. Ek gaan leef vir die applous van God. Ek gaan leef vir die eer van God alleen. En as ek dit kan regkry, gaan ek sy stem meer duidelik hoor ook in my lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil ons hele lewe wy aan U. Ons wil leef vir U eer, vir U heerlikheid. Ons stel nie belang in die eer van mense nie. Ons soek nie die applous van mense nie. Here, ons lewe gaan net oor een persoon en dis U. En dankie dat ons U stem meer gereeld, meer duidelik kan hoor in ons lewe. In Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy die week saam met ons gekyk het. Geniet jou naweek. Ons sien mekaar weer. Totsiens.